traditionele opvatting van die woord digter of die concept digter is besig om te verander. Digters van vandag is ook nou nie eintlik meer digters soos wat ons dit geken het nie, want ons word so geïnspireer en eintlik beïnvloed deur soveel media. En niemand kan staat maak op poësie as 'n manier om 'n inkomste te kry nie. Jy aanvaar nie net jy kan dit nie doen omdat dit nie gaan wees jy geld maak nie. So jy moet ander planne maak in jou lewe so reël dat daar genoeg ruimte is om jou kunst te beoefen. Dink julle dat sosiale media is besig om op 'n manier die mure af te breek wat opgebou is deur die literêre hekwagters rondom die kanon? Social media is handig, dis baie nuttig as jy wel 'n boek het om dit aan mense te probeer verkwansel. Maar om dit die yardstick te maak waarmee ons sukses meet is 'n gemors. As mense terugkyk nou, wat gaan hulle van hierdie generasie sê, die millennials? Wat gaan hulle van ons sê? Gaan hulle sê ons was 'n cheppy bubblegum wat uit of opgekou was? Veral nou met 'n magdom van wonderlike talent en skrywers wat hier kom, blyk het vir my dat eerens tussen die vrye wêreld van Facebook wat niemand niks aan kan doen nie, social media nie, en die institusie, moet ons seker maak ons hy filter, dat ons sien hy stemme wat nodig is. Alienity basically. Ons leer nog om saam te praat, want voor dit het ons teen mekaar gepraat en weg van mekaar gepraat. En ek dink in hierdie generasie leer ons nog om taal te vind, om saam met mekaar te praat, om soos 'n simbiose te praat.